daarom draai die wêreld om en om jou. En niemand hier verstaan jou, maar jy streng. Hallo daar, my naam is Dewald en ek is op pad flieks toe. As jy nog nie my nuutste album gekoop het nie, kan jy my liedjies hoor in die fliek Mooirivier, wat Vrydag die 6de Februarie in teaters begin. Ek hoop ek sien julle daar. En het voel as vir Ons op pad na Potchefstroom vir die Mooirivier premier. En dit gaan 6 Februarie in al die teaters wees in die land. Ek hoop julle gaan kyk het, want my liedjie speel daar. nog 'n koppie koffie sê ek in my vrees en jy sien alles en alles binne